Jy is nog steeds so mooi vir my. Hoekom het U ons beëindig? Hallo, goeiemôre. Hi. Ongelukkig is dit nie oggend nie. Wat? Wat doen jy, Haya? Haya. Wag. Kan jy asseblief beweeg? Ja, seker gaan. Gaan binne. En net sit, alles agter. Gaan na jou bed vir 'n goeie nagrus. Ek sien jou môre by die kantoor asof. Asof wat? Skuld ek jou 'n uiteensetting van ons geskiedenis omdat jy in my lewe gekom het? Jy kry nie alles op aanvraag nie. Vir al die jare. Ek het hierdie pyn binne in my gedra. My, nie jy nie, my. Jy. Ja, jy skuld my 'n verduideliking. Jy is. Jy. Nie net nie. Ek skuld jou niks. Ek's jammer. Jammer. Nie vir my dade nie, maar vir jou pyn. Nou kan ek. Nee, nie. Wag. Antwoord my dit. Jy gaan trou. Maar jy is nie. Jy het my gelos vir daardie sekuriteit. Daardie sekuriteit wat nooit gebeur nie. Daarom vra ek jou dit, Haya. Wat gebeur? Jou verduideliking is nie gereed vir jou nie. En dit mag nooit wees nie. Wat? Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any scar, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are. Haya, jy is weer laat. Waar is die Java strip vir die tweede teddybeer? Ek is daarop, jy is daarop, ja. Rooi, het dit gedeel. Verander asseblief die karakter, Haya. Daarop. Haya, ek wil jou op die animator se oproep hê. Goed, daarop. Doen my liefde. Het ek dan enige betekenis vir jou oor? Ek het probeer. Goed, ek het probeer. Ek het my hart en siel vir u uitgestort. Dit, nee, dit werk nie so nie. Jammer as jy nie kan verstaan nie. Vergewe net. Vergewe. Vergewe en vergeet en laat my gaan. Ek kan nie. Ek kan nie. Dis nie, nie jou keuse nie. Ek hoop nie. Don't you feel it burning deep inside your bones? You know you're too fucked up. And I know that you are not. And we know it's not enough. After all, they call you a murderer. Wat het jy gedoen? Cold, so withered by my actions. Numb mind, trying to forget them. Vergewe en vergeet en laat my gaan. Heavy chest, getting used to living with it. Heavy hearts, I am used to carrying them. Ooh,
stone. I can feel it burning deep inside my bones. I know I'm so fucked up. And you know that you are not. And we know it's never enough. I am a murderer. Daar is geen ander opsie nie, Baba, sê hom. Ek kan nie, dis onmoontlik. En meer, hy het reeds pyn en jy ook. Sal mors jy beide liefde en lewe. Kosbare jare, Hoya. Wat het jy om daarvoor te wys, sê my. Groot, planne. Wel, dit is as gevolg van my. Hy kan nie uitvind of hy dit doen nie, ons sal wees. Verwoes. Hy is reeds 'n gebroke siel, Hoya, en so is jy ook. Jy help hom nie net nie, maar ook jouself. Hierdie leen van jou vernietig die liefde tussen julle twee. Kom asseblief terug na my toe. Ek moet nou gaan, maar ek sal môre terugkom, ek beloof. Sien jy môre, okay? Hoi. Ek is by jou. Ek waardeer dit baie. En jy weet ek is so lief vir jou. Ek is ook lief vir jou, Pookie. Hi. Ek het iets gebring, vir jou. Daar is nou 'n teddybeer. Dit herinner my aan jou, ek wil net. Sit dit daar, hoop so. Dis so mooi. Dom, dit is nie 'n beer nie, dis 'n koala-beer. Wat nou? 'N koala-beer. Is dit hoe dit lyk? Ek is. Ons kan dit so noem. Ek bedoel. Nee. Ek noem dit Pookie. Dankie. Pookie. Hoi. Alles gaan goed wees. Ja. Still.